Sanamukela futhi. Kunesiqeshana somhlaba esikumcele osempumalanga yeBotswana phakathi kweZimbabwe neNingizimu Afrika. Lelizwe elomile kodwa elihle libizwa ngokuthi yiTulip Block. Affectionately known as the Land of Giants, this arid wilderness is home to gigantic baobab and mashatu trees, large herds of elephants, the tallest mammal, the giraffe, the largest antelope, the eland, the largest bird, the ostrich, the heaviest flying bird, the quarry bustard, and the king of the beasts, the lion. So waarom is dit geen wonder dat dit hierdie eenste wildernis is wat Bertus besluit het om te deurkruis nie, en op 'n fiets nog aan. Maar hy was nie die enigste een wat hierdie gewaagde sending onderneem het nie. Spanne bergfietsryers het oeroue olifantspore gevolg vir Wildernis Safari se jaarlikse Tour de Tuli, 'n 300 km 4 dae rit. En hoekom? Kom ek laat hom jou die storie vertel. Daar's net iets aan Afrika. Die kraakvars lig met dagbreek. Die afwagting en onvoorspelbaarheid wat elke oomblik bring. Die lewenskrag, energie, vrede. Dis belewenisse waaroor mense oral oor die wêreld droom en groot geld uithaal om as bevoorregte pelgrims aan die moeder vasteland se uitlokkende roepstem gehoor te gee. En een van die begeerlikste belewenisse is 'n wêreldberoemde fietstoer, die Tour de Wilderness. 'N Avontuur wat aan die top van baie fietsryers wêreldwyd se wenslysie is. I saw photos for the Tour de Wilderness a couple of years ago online and thought the setting looked fantastic. Oh, the challenge of it, the 5 days in the bush, mountain biking, camping, all sounded very exciting. Vir my ook. Vir jare al droom ek oor hierdie eksklusiewe belewenis. Toe ek van jare uitnodiging kry, het ek dit met albei hande en bene aangegryp. Dit was egter 'n ander storie om myself gereed te kry. Die toer strek oor meer as 300 km in 4 dae deur 3 lande oor baie moeilike terrein. Nie iets wat mens met kaal hande aanpak nie. Alhoewel ek hyper opgewonde is, knaag die senuwees ook maar. Ek het bitter min tyd gehad om voor te berei en het feitelik geen bergfietsondervinding nie. Om die waarheid te sê, moes ek inderhaas 'n fiets leen net om te kon deelneem. Die groot avontuur het by die Pondrif grenspos op die randjie van Botswana begin. Sir, dit was 500 km tot hierso, paspoort gestempel, nou deur die droë loop van die Limpopo rivier en dan so eentjie aan tot by die vliegveld waar ons vanaand slaap. Die amptelike toer begin eers die volgende dag, maar met meeste ander fietsryers wat al maande lank oefen, was daar nie 'n tekort aan energie en entoesiasme nie. Vir baie van ons was dit ons fietse se heel eerste kennismaking met die Kalahari se sand. Oor die grens was dit net so 3 km se trap tot by die registrasiepunt en die eerste nag se tentedorpie op die Limpopo-vallei vliegveld in Botswana. Is meer as 300 fietsryers wat van 13 verskillende lande vandag met karre, busse, helikopters en vliegtye hierso by kamp nommer 1 vir die Tour de Tuli bymekaar kom. Tour de Tuli, dit is my 5de jaar wat ek kom ry. Dit is 'n wonderlike byeenkoms. En dit is 'n 4-dag toer, min of meer 350 km wat gery word. As jy regtig 'n gebied wil leer ken met jy of stap of fietsry, dan kom jy in plekke in wat jy gewoonlik nie ander plekke inkom nie. 350 km. Met dagbreek het ek my dapperste gesig opgesit, maar binne-in gewonder wat my besiel het. Na 'n ijskoue nag in die veld, is ons gereed om bietjie tussen die Kalahari bossies te gaan sweet. Gelukkig kon ons begin met 'n rustige stukkie grondpad om die bene lekker op te warm voor ons afgedraai het die wildernis in. Hierdie is Mashatu Wildtuin se rykste wildsgebied. Die omgewing is bekend as die land van reuse. Kermetarte, nyalebome, olifante, groot katte is maar 'n paar van die reuse op hulle lysie.
en met vars spore om ons moes ons voorzichtig wees. Machato is deel van een groot privaat reservaat, die noordelike Thule Wildtuin. Thule is bekend voor zijn groot troppe olifante, die grootste bevolking op een privaat reservaat in Afrika. Met duidelijke tekens van olifante wat kort van tevore hierdeur beweeg het, was ons extra op ons hoede. En toe skielik is hulle voor ons. Maar met elke groep wat een ervare wildschits as leier het, kon ons hierdie intieme belevenisse op een veilige afstand geniet. Traditioneel het gemeenskappe wat ombewaringsgebiede soos die woon, nie altyd veel voordeel daaruit getrek nie. Dikwels bring dit konflik, soos wanneer een roofdier hulle vee vang of een olifant hulle gewasse plunder. Die plaaslike gemeenskappe se verhouding met hulle omgewing is krities belangrik vir die voortbestaan van bewaringsgebiede. Children in the Wilderness is 'n organisasie wat presies hiervoor in die lewe geroep is. Children in the Wilderness is an environmental education and life skills program for rural children living in and around protected areas. Hulle doel is om in kinders wat die toekomstige leiers in daardie gebiede gaan wees, 'n onwrikbare liefde vir hulle omgewing wakker te maak. To ensure that those areas are conserved in the future, we need children to understand. So we use a quote by Baba Diem, you'll only conserve what you love, you'll love what you understand, and you'll understand what you taught. So we teach the children so that they understand, if they understand they'll love it, and if they love it, they'll conserve it. Intussen was ons besig om met dag 1 se route van die Tour de Thule te stoei. En in hierdie harde wêreld was dit glad nie maklik nie. Die dongas en sand het hulle tol geëis. Ek het self 'n paar keer hard met die aarde kennis gemaak en my fiets was een van die eerstes wat gebreek het. My kennis van fietsmechanika is maar beroerd. Gelukkig kon ons spanleier Nathan die gebuigde onderdeel vervang en was ons gauw weer aan die trap. Na amper 8 ure lank in die saal, onder 'n meedoenlose son, moes ons diep delf vir krag om klaar te maak. Doringbosse en diksand het ook maar die energie getap. Uiteindelik was die pragtige ligging van kamp nommer 2 'n absolute lafenis. Dit was nie maklik nie, maar ook nie so erg soos wat ek gedink het nie, maar hulle sê môre gaan robbies. En dit was. Dit is een ding om 'n hele dag lank op 'n fiets deur te bring, maar om dan die volgende oggend op te staan en dit weer te doen, is wat Thule so 'n groot uitdaging maak. The training in England was just nowhere near what the terrain is out here. I'd only been able to practice on a bit of sand over in the UK, but out here with Kalahari sand is crazy. Die pragtige, ongerepte omgewing laat jou egter gou van die seer spiere en deurgestampte sitvlak vergeet. Nog 'n avontuur was om een van die skole wat by die Children in the Wilderness programme baat, langs pad te besoek. The children absolutely love having the cyclists visit them. It's a really special occasion for them, and the cyclists embraced it. Just to give back a little bit is phenomenal, and it's a great feeling, and everyone behind Children Wilderness is really making a huge impact. I mean, our future is in the children. How the cyclists and the children were interacting and riding each other's bikes and teaching songs and dancing, it was a really special and unique experience for both the children and the cyclists. Being here and being part of the team is just absolutely spectacular. Beautiful people. The work that Children in Wilderness are doing is nothing short of miraculous. Die basis van Children in the Wilderness program is eco-clips wat in skole aangebied word. Hierdie clips leer bewaringsbeginsels vir kinders op prettige maniere. En ongeveer 3000 kinders per jaar in 6 verskillende lande se lewens word deur die eco-clips bereik. Maar wat is die kans dat hierdie kinders ooit die betowering van hulle eie natuurlike erfenis kan beleef, soos die bevoorregte besoekers, ek ingesluit,
wat van elders afkom. They see all these people coming and going and you know they don't understand why they're coming. From those eco clubs, children who've done well in projects or who've attended all the clubs and shown enthusiasm get selected to go on an annual camp and experience a wilderness safaris camp. So we literally close the camp to guests and the children stay in the guest rooms and are treated like tourists so that they can experience it and understand and see an elephant from a positive perspective, not raiding their crops. So die kinders wat hulle dan deur die skole sit en hulle het regtig 'n baie goeie program. Dis die mense in die toekoms van ons oorvat wat deel gaan neem aan toerisme, deel gaan neem aan natuurbewaar. So ek dink as mense kyk na die groter prentjie wat hulle hier bereik, is dit regtig 'n baie baie goeie konsep. Daardie middag moes ons teen steil, klipperige randjies op. Voor ons by paadjies uitgekom het wat oor millennia deur olifante en ander diere in die rots uitgetrap is. Vandag het dit regtig soos 'n prestasie gevoel om weer by die pragtige amfitheater kampplek uit te kom. En ons slaap op die wonderlikste remote plekke. Dit is regtig ongelooflik om te sien wat hierdie ouens doen om hierdie kampe op te slaan in die middel van die bos. We overnighted in a campsite we call Amphitheater Bush Camp, which is just along the Mlaklatsi River and offers the most spectacular sunsets. So the cyclists at least had an opportunity of enjoying their campsite twice. The tents are pitched for you, there are hot showers, the food is phenomenal and which is essential for when you're riding all day, you really need to load up on the nutrients and refuel your body. And also the massages, you get a complimentary massage every day. Yeah, it's just been a brilliant, brilliant camp, brilliant setup. Because we operate in complete remote areas, every single item that we need, we bring into that campsite. And of course, we're very conscious about our footprint. Dit is so lekker om te sien, as ek volgende week hier ry, is hier niks. Dit is regtig 'n kenmerk van hulle om alles te rehabiliteer, presies soos wat hulle dit gekry het. Ons het nou 2 dae in Botswana self spandeer. Ons gaan môre 70 km afry oor die Limpopo rivier in die Mapungubwe park in. Wat wonderlik is, ek meen die uitsig is daar oor daai kilometer breë Sashi rivier. Dit is regtig iets wonderlik om te sien. En dan gaan ons in Zimbabwe in. So ons gaan 'n 70 of 80 km draai ry in Zimbabwe en weer terugkom vir ons sonsondergang by Mapungubwe. Is Bert is going to make it to the end? Is this a worthy cause or simple madness? Post your thoughts online and hashtag need to know. The adventure continues after this quick break. 'N bietjie later kyk ons na hoe ons hierdie selfde skroeiende warm son wat op Bertus in die wildernis skyn, kan inspan om ons lewens in meer stedelike omgewings van krag te voorsien. Jy kyk na 50-50 en voor die onderbreking het Bertus op 'n bergfietsreis dwars deur die Tuli-blok in suidelike Botswana vertrek, alles ter ondersteuning van die Children in the Wilderness inisiatief. 'N nuwensgewende organisasie wat die volgende generasie inspireer om die toekomstige bewaarders van die wildernisgebiede waarin hulle woon te word. Bertus and the teams of people riding the Tour de Tuli must navigate steep hills and rocky ridges, sections of deep sand and perilously loose stones, forests of swollen baobabs or fever trees, and stretches of thorny bushveld, all while avoiding the wild animals that live in these habitats. But this is not a race, it's a tour. The aim is not to win, but to finish. Let's see if Bertus makes it. Op dag 3 moes ons eers deur die droë Motlauhutsi rivierloop sukkel. Die roete het ons reg oos na Mapungubwe geneem. Ons lywe was teen die tyd maar broos en seer en 'n lekker lang gedeelte met vloeiende paadjies was net die ding om die spiere los te kry. Na die rivierbed se dik sand was die Mopani vlaktes kinderspeletjies. En het ons deur die spruitjies gevlieg. Met
met 'n paar bulte tussenin om ons weer aarde toe te bring. By een van die min waterpoele het kwellas in hulle duisendes vergader. Een informele grenspos in die Limpopo se rivierbed was die punt waar ons Botswana vaarwel geroep het. Hier waar die Limpopo en Shashe riviere saamvloei, het 'n ontwikkelde en ryk gemeenskap ongeveer 1000 jaar gelede floreer, die koninkryk van Mapungubwe. Hulle het goud en ander minerale ontgin en verwerk, kuns en landbou beoefen, katoen verbou en geweef en met beskawing so ver as Egipte, Persië, Indië en China handel gedryf. In tye van goeie reën is hierdie magtige bruisende riviere. Vandag was daar egter nie veel meer as 'n modderpoeletjie nie. Daar is steeds 'n tamaletjie om met droë skoene aan die ander kant uit te kom. Ek en groepleier Nathan was gereed om vir die res van ons span te wys hoe dit gedoen moet word. Wel, ten minste was my een skoen droog. One shoe is dry. In 2003 het Mapungubwe UNESCO wêrelderfenis status gekry en 'n jaar later is die Mapungubwe Nasionale Park hier gevestig. Die ongelooflike natuurskoon wat jy kry in die park met die grens tussen die drie lande, Botswana en Zimbabwe, en dan ook net die kultuurerfenis wat so ryk is, oral waar jy in die park beweeg, stap jy basies op kultuurerfenis. En ons het die voorreg gehad om die aand hier waar Suid-Afrika se heel eerste stad waarskynlik 1000 jaar gelede geskitter het, te kon kamp. Dis die laaste dag van die Tour de Tuli en weer beleef ons die avontuur van 'n informele grenspos, hierdie keer om Zimbabwe binne te gaan. Hierdie is deel van wat binnekort as die groter Mapungubwe oorgrenspark sal bekend staan. Ekologies werk die oorgrenspark reeds. Olifante, leeu's, alle wild wat voorkom hier migreer tussen Zimbabwe, Botswana en die Suid-Afrikaanse gedeelte wat Mapungubwe Nasionale Park is. Dit is maar net vir ons as bestuurders om seker te maak dat ons al die punte by mekaar knoop en seker maak dat hy is effektief. Vandag was by verre die uitdagingste roete en het baie vasbyt geverg. My fiets het gebreek. Net ek in die fiets It's been such a challenge. I've learned loads about riding and it's been really tough going on a lot of days, but the team that I'm cycling with have been so supportive and encouraging. Na baie sand, stof en nog 'n paar harde valle het Mapungubwe se heuwel weer soos 'n monster voor ons verrys. Daar die laaste entjie het my bene soos lood gevoel. Maar toe ek oor die randjie is, het ek gesweef. So ja, die laaste dag was nogal rof geweest, maar dit was baie lekker en fantastiese gevoel om klaar te wees. Ons het deur ongelooflike mooi gedeeltes gery. Partykeer was dit amper soos 'n meditasie met hierdie pragtige oop vlaktes om 'n mens waar jy niks anders sien behalwe die ongerepte natuur nie. Ander kere het ons gesaffer teen wilte uit. Die hele algemene 4-dag Tour de Tuli was ongelooflik lekker geweest. Wat 'n voorreg om so naby 'n deel van Afrika se wildernis te kon kom. Well, highlights for me is seeing the animals and being right up close to them at times. And highlights of just a lot of hours biking through the bush. Na 4 dae op Tour de Tuli het 'n nuwe deel van Afrika in my hart kom inkruip. En dat ons avontuur help,
dat Afrika's betowering ook in die harte van een nieuwe geslag leiders inkryp, maak dit extra besonders. Ons moet weten.